Hallo julle, André van Below hier so saam met Lukas Korff. Ons is baie excited om net die volgende met julle te deel. As julle nie weet wie is Lukas Korff hier, waar was julle nie, maar check hierdie uit. I can do all things through Christ who strengthens me. Yes, julle, so ons is deel daarvan en ons is bezig om hierdie project te launch en onder Lukas hulle se ministry te serve vir 'n tydperk in Kaapstad en ons is net so excited om het saam met julle te deel. So watch this space, maar vir nou wil ek net oorgee aan Lukas dat 'n bietjie meer vertel vir julle en dat julle sien wat ons alles gaan doen daai kant. Vir my is dit net exciting om André en sy pragtige vroutjie Henriëtte as deel van ons span te hê. So ons is nou besig met 'n program hier in Pretoria waar ons op die 16de Junie, dis die nasionale jeugdag in Suid-Afrika waar ons vir Jesus daai dag gestaan gaan maak. Ons bediening se naam is istandforjesus.com en alhoewel dit vir Suid-Afrika is, daar's baie Afrikaanse mense reg oor die wêreld en ons wil nie net hier mense inspireer nie, maar ons wil mense daar inspireer en ons wil mense motiveer om terug te kom na hulle plek van geboorte, laat ons saam kan staan en 'n ongelooflike verskil kan maak vir Jesus. Yes. So dis die plan. En op die 16de Junie gaan ons ook 'n wêreldrekord aanpak en op daai dag gaan ons dan in die Kaap, André hulle wat ons gaan help in die Kaap, ons het ouens wat in Durban gaan betrokke wees, ouens wat in Bloem betrokke gaan wees, ons gaan hier in Pretoria wees en ons gaan jong mense leer om te staan vir hulle self en ons gaan ons jong mense bullyproof met 'n program en 'n audio bybel projek wat hulle gaan excite en hulle gaan laat staan nie net teen die boelie nie, maar ook vir die boelie, want jy moet onthou en as jy kan onthou, en as jy geboelie was, dis een ding om geboelie te word, maar ons wil kinders leer om nie twee keer die victim te wees nie. Mal vliegie sommer dan. Ons sal net hy wil sien, tipie nie, as dit moment. Ons moet hierdie vliee uit ons hare uitkry. Maar al verskil is, wanneer ons jong mense leer, klap 'n vlieg vrek dat hy weg is. Maar 'n boelie is iemand met 'n hart, wat heel waarskynlik geboelie word deur sy pa of deur iemand by die huis, en hy leef net homself uit wanneer hy in die skole is. So, ons leer die kinders om nommer 1 te vergewe, om op te staan, en as deel van die genesing vir daai boelie te wees. So, dit gaan nie net om die boelies uit te sort nie, dit gaan oor om onsself uit te sort, en om 'n verskil te maak in ander mense se lewens. Maar nie net in die kindwêreld nie, want baie groot mense word nog steeds geboelie, baie besigheidsmense word nog steeds geboelie, baie girls word nog steeds geboelie, baie dudes word nog steeds geboelie. Die woord moord is baie erger as net iemand wat jou miskien geslaan het. Dis eintlik daai skade wat vir altyd bly. En die hele projek is gebaseer en gaan rondom om hierdie event klaar te kry, maar ook om dan ons hoof fokus hierdie jaar om 5 miljoen Jesus audio bybels in families en huise rondom hierdie land te kry waar mense saam, families saam in die woord sit, waar ons 'n audio bybel doen wat net gaan oor die gesproke woord van Jesus waar dit in ons lewe inspreek en ons wil daai bybel by die kinders uitkry en dan ook by die groot mense uitkry en dan ook by die res van die wêreld uitkry. So dis eenvoudig wat ons mee besig is en is awesome om vir André en sy vroutjie aan boord te heet en ons glo ons gaan 'n verskil maak en eenvoudig Jesus se lig skyn en kinders leer om te staan vir Jesus. Amen. So julle, ons sien uit om julle te sien in die Kaap. Solank net tevoreen wees iemand se hero. Dit is die hele ding van die Anti-boelie. Wees iemand se hero. Wish. Dit is 'n akroniem vir wish. Wees iemand se hero. My seentjie klink of hy 'n hero het oor af en daar in die agtergrond. Wees iemand se hero. Wees net as prins teenwoordig en wees die verskil wat jy verlang om te sien. Yes. So, ons sien uit om julle te sien in die volgende tydperk. So watch this space. Kyk uit vir nuwe video's en events wat ons gaan launch en yes, ons sal baie kom van julle te hoor. Ja, laat dit ons. Boom. Troubles on your way, you can lay down at his feet today. He has promised you
His love and His protection. You may claim these words made from yours. He will guide you through His open doors. He'll take your hand, He'll understand that nothing